Broers en susters, ek wil julle net graag voorstel aan pastoor François en suster Natasha. Hulle het so 'n bietjie vir ons kom kuier en wat 'n wonderlike voorreg is dat ons vanmôre vir die Here kan dankie sê dat hy vir ons die woord kan bring. Ons glo en vertrou dat die Here het 'n afspraak met elke een van u. Die tafel is gedek vanmôre. Vanmôre moet ons net aansit en sê dankie Here. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie Here dat ons vanmôre hierdie diens in u hande gee, Here. Laat u wil geskied, Here. Here, die boodskap wat moet uitgaan vanmôre. My God, dat daardie boodskap sal uitgaan. Dit wat u beplan het, my Here. Net soos u wil. En u wil alleen, Here. Minder van ons, Here, en meer van u, Vader. In die mooi naam van Jesus bid ons dit. Amen en amen. Baie dankie, pastoor François. Ja, ek sal nou eers by die begin moet begin. Daar's 'n rede hoekom ons opneem. My gemeente daar in Endicott sal later vanmiddag hierdie boodskap op YouTube kry. En dan het ek nog goeie geliefdes wat ook op YouTube gereeld kyk, elke Sondag wag dat ons die boodskappe opsit. As die duiwel alles rondom hom kan gebruik om mense in die slote af te trek, kan ons seker ook alles gebruik in ons vermoë om die evangelie buite toe te vat. Ek wil vanoggend vir pastoor Eddie, ek voel eintlik selfbewus, pastoor Eddie het vir my klas gegee by die Bybelkollege, 'n man vir wie ek bitter baie respek het. Altyd opgekyk na pastoor Basie en pastoor Eddie, as hulle iets vir jou sê, dan kan jy dit maar vat as die waarheid. Hulle sal nie sommer net iets ligtelik vir jou sê nie. Ek en pastoor Emile is al vriende vir 'n hele paar jaar, en dit is vir my 'n voorreg om vanoggend hier te wees. Nou ek gaan so 'n kort stukkie vertel van myself, en dan kan julle verstaan hoekom pastoor Emile so gelei voel om vir my te bid. So 'n paar jaar terug het ek COVID gehad, was amper so vir 3 maande in 'n koma gewees. My dierbare dokter Mlekwa, het gereeld vir die nursies gesê, los meneer dit uit, hy gaan dit nie maak tot môreoggend toe nie. Nou uit genadeheid het die Here vir my nog gebring tot hier toe. En dit is 'n absolute voorreg om nog die evangelie van Jesus Christus te kan verklaar. So julle gaan nou sien in my boodskappe in die laaste tyd is aanvallend. En dit is nie omdat ek jou as persoon aanval nie. Hierdie plek waar julle bly is 'n verskriklike mooi plek, maar julle paaie laat veel te wense. Dis kronkelpaadjies met slaggate en allerlei goeters in. Goed wat oor die pad loop en 'n ou moet versigtig ry hierso. Nou vra ek vir jou, as jy nou vandag huis toe ry op een van daai kronkelpaadjies en daar's 'n verskriklike groot ongeluk in die pad voor, en jy sien hoe een kar na 'n ander kar binne in die ongeluk vasry, en jy kry 'n kans om terug te draai en terug te ry, wat sou jy vir die mense langs die pad gesê het? Pas op, daar is 'n groot ongeluk voor. Nou kom ek na die kinders van die Here toe en ek sê, pas op, die Here Jesus kom terug. Amen. En vir die wat nie geglo het nie en die wat nie hom bely het nie, is daar 'n groot ongeluk. Teleurstelling. Dat hierdie Jesus gaan sê, gaan weg. Ek ken vir jou nie. So my tema vanoggend, pastoor Emile, is die vernietiging van God se plan. Nou voor ek dit gaan doen, gaan ek eers oor 'n storie praat wat gebeur het. Julle kan dit maar gaan opsoek. 'n Kort storie. Dit gaan oor die eiland Iwo Jima. Wie weet van daardie eiland? Iwo Jima. Ja, is in die Stille Oseaan. Natasha het nou vanoggend vir my eers gesoek, waar is Iwo Jima? In 1945, Februarie 1945, besluit Amerika, hulle gaan Iwo Jima inval en hulle gaan dit oorvat. Hierdie was deel van hulle proses wat hulle island hopping genoem het. Dit was gedurende die Tweede Wêreldoorlog. Hulle wou nader aan Japan kon kom om Japan te kon aanval. En met hierdie dan vat hulle een eiland wat vir hulle 'n waarde het, dan vat hulle in. Maar Iwo Jima het hulle nie hulle self lekker voorberei voor nie. Toe hulle hierdie eiland inval, kom hulle agter dat hierdie berg Shirabashi
eintlik hol binne is in die Japaneese het hulle self binne en reggemaak om vir hulle te wag. So wat die Amerikaners gedink het 'n maklike oorlog sou wees, word toe 'n tragedie. Tot vandag toe word daar nog gegis oor wie se skuld dit was. Die uiteinde van die saak is swak beplanning. Nou ek wil nou vir jou sê, in teenstelling met die Amerikaners wat swak beplanning gedoen het, wil ek vir jou sê dat my God doen nie swak beplanning nie. Amen. My God se planne word uitgevoer tot op die laaste stukkie toe. Is ek en jy wat in daardie gaping moet gaan staan, wat moet weet. En dan vra ek nou hierso vanoggend die vraag, hoe gebeur dit dat God se plan vernietig word? En wie is verantwoordelik vir daai vernietiging van God se plan? En dan gaan jy nou vanoggend vir my sê, nee, dit is die en dis daai, dis die regering, dis iemand anderster. Ek wil vir jou sê, die mense wat God se plan vernietig, sit hier. En ek gaan vir jou sê hoekom. En julle met my nou, jy sien ek het mekaar ingereverse hierso. So as julle my na die tyd met klippe wil gooi, gaan ek vandag hier wegry, terug en die kot toe. So die mense wat God se plan vernietig is ek en jy. En hoe gebeur dit? Ons het 'n persoon wat aan die agterkant van die gordyn staan, wat vir ons sê, doen so en doen so, en sy naam is Satan. Hy is besig met dinge, dag en nag is hy besig. As dit nie vrees is nie, is dit iets anderster wat hy vir jou bring. As dit nie armoede is nie, is dit iets anderster. As dit nie siekte is nie, hy bring al ewig iets vir jou aan, om God se plan vir jou te vernietig. Nou hierdie is 'n eeuoue gebeurtenis, dit gebeur al van die begin van tyd af, en ek gaan daar in die begin van tyd. So as jy nou 'n hoendertjie daar in die oond het, of 'n skaapbout, weet hy gaan nou vanmiddag verbrand wees. Was nie ekkie, was pastoor Emile hulle gewees wat so lank gesing het, nie ekkie. My boodskap in werklikheid kort, pastoor Eddie, so is hy wat die ding langer gemaak het as wat dit moes. Blameer hom. Hier in die begin kom God en hy skep hierdie aarde, en jy kan saam met my gaan lees in die hele Genesis, hierdie God van ons, hierdie skepper van ons, kom en hy sê, laat daar lig wees. Wie het dit teengestaan? Niemand kon dit teenstaan nie. Dit wat God sê, het so gebeur. Laat daar lig wees. En hy skep hierdie aarde, pastoor Emile, en hy skep dit volmaak. Daar is niks fout met hierdie aarde nie. Ek sien, jy weet, as jy so 'n bietjie uit die stad uitkom, hier na 'n hele mooi plek toe, dan kom jy weer agter hoe mooi het God dinge gemaak. Hoe volmaak is dinge. Terwyl ons vanoggend nou vir die eerste keer daar van die plaas af saam met Emile hulle terugry hierdie kant toe, sien ek hoe mooi is hierdie wêreld. En ek wil vir julle sê, Suid-Afrika is een van die mooiste lande ter wêreld. Een van die beste lande. Jy kan nie na 'n ander land, jy kan nie Amerika toe gaan nie, jy kan nie Holland toe gaan nie, jy kan nie gaan, hierdie land is die beste land ter wêreld. Alles is hierso. Die rykdom, die grond, alles is hier, God is hier. Ek en jy moet net sorg dat hierdie plan van God nie vertrap word onder ons voete nie. Adam en Eva word geskape. Nee, Adam word geskape. Eva word gevat uit Adam uit. En God sê, dit is goed. Hy's happy hiermee. Hy's tevrede met wat hier gebeur het. Maar daar binne in die paradys kry Satan dit reg om die mens te mislei. Vir hom te maak om God se plan. Want wat was God se plan? Ek sê gisterand vir Emile, ek dink Satan moes bitter baie jaloers gewees het. Want jy weet, Satan word uit die hemel uitgewerp as gevolg van wat? Ongehoorsaamheid, sonde. Word hy uit die hemel uit verwerp. Ek wil amper sê, die poorte van die hemel word vir hom gesluit. Hy kan nie weer daarin gaan nie. Hy kan nie weer wees wat hy was voorheen nie. Nou kom hierdie God, hy skep hierdie aarde, alles is mooi, alles werk reg. En nou kom hy in jaloesheid, ek dink, want nou het God met hierdie mens 'n verhouding. Hierdie God is lief vir hierdie mens wat hy gemaak het. Hy wandel saam met hom. Hy is by hom. En Satan sê, wag, ek het 'n plan. Kom ons vernietig die plan van God. Kom ons draai die plan van God. Kom ons verander dit. In Petrus 5 vers 8 kom die Here in, ofwel Petrus, hy skryf in 1 Petrus in vers 8 skryf hy, wees nugter, wees waaksaam, julle teenstander, die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu, en hy soek om hierdie plan van God te vernietig. As jy begin het vandag om die Here te volg, om te sê, ek gaan kerk toe kom, weet dat die volgende week gaan hy dit vir jou moeilik maak, sodat jy volgende week 'n keuse gaan maak om te sê, ek gaan eerder nie kerk toe nie.
As jy vandag besluit, ek gaan die Here aanbid, ek gaan in gees en in waarheid, soos wat God dit wil hê, ek gaan God begin aanbid, dan kom hy met 'n plan om iets te laat gebeur, dat jy nie by die bidtydjie kan uitkom nie. As jy nou gaan sê, ek gaan vroeg môreoggend opstaan, die woord van die Here oopmaak, en begin lees wat God vir my sê, dan gaan hy iets daarin tussen bring. Jy gaan of siek voel, of jy gaan 'n hoofpyn hê, of iets gaan gebeur, en jy en Satan vertrap God se plan. God wil hê ek en jy moet met hom kommunikasie hê. Hy het alles vir ons geskenk. As ons moet gaan kyk, soveel jare na die tyd, kom die Here, en hy sterf aan die kruis. En ek sê dit vanoggend ronduit, Pastoor Emil, nie 'n tweede persoon of 'n derde persoon, God homself kom en hy maak die offer. Hy maak die offer om te sê, dit is volbring. Ek het dit vir jou gedoen. Dit is vir elke ene van ons wat vandag hier so sit, het God gesê, dit is volbring. En in daardie selfde tyd, skeer die voorhangsel. Ek wens mense kan partykeer verstaan, Pastoor Eddie, waar al hierdie goedes vandaan kom. Voorheen kon jy net 1 keer 'n jaar daar ingaan, en dit nie sonder bloed nie. En partykeer het die priesters daar ingegaan met bloed. En dan die Here hulle nog steeds doodgemaak. Omdat hy ontevrede was oor die toestand van Israel. Weet jy wat het Israel gedoen? Presies wat Adam en Eva gedoen het, geluister vir Satan. Hulle het die Baals begin aanbid in Israel. Die land wat God vir hulle gegee het, so mooi soos Israel is, so mooi soos Suid-Afrika is, so het hulle ook begin om die Baals te aanbid. Weet julle wie is die Baal? Ken julle hom? Is niks en niemand anders as Satan homself nie. Hoe doen ons dit? Ek gaan nou begin daarby, en dis 3 kort stukkies, Pastoor Emil, dan is ek klaar. So ek sal jou nie so lank hou nie. Hy begin met ons gedagtes en dit wat ons dink. Maar sien, hy kan nie sien wat in jou gedagtes aangaan nie, maar hy's meer as gewillig om saad te saai, soos dit hy gaan. Gedagtes te saai. En hierdie gedagtes van moord, aggressie, losbandigheid, hy saai dit. En hoe? En dan gee hy dit water. Is dit nie so nie? Pastoor Emil, is dit nie so nie? Hy gee dit water. Hierdie selfde media wat ons vandag gaan gebruik om die evangelie van Jesus Christus uit te vat, gebruik hy ook om vir jou so 'n bietjie pon te stuur. So 'n suggestiewe gedagtetjie om net aan te dink, om net aan te kou. En daai saad in jou kop begin groei. En die feit weet, môre vat jy 'n ander man se vrou. En die plan van God word vertrap. Want God het man en vrou gemaak om saam te leef. Hy het dit perfek. Pastoor Eddie, hy het die huwelik perfek gemaak. God het die huwelik perfek gemaak. Dis ek en jy wat dit so moet hou. En nie toe te laat dat daar bossies begin groei in my kop nie. Allerhande ander goeters begin groei. En dan begin ek negatiewe gedagtes hê. En ek wil vir jou sê, hierdie gedagtes sluit in aborsie, homoseksualiteit. Is dit van God af? Ek sit met slim manne hierso wat vir my vinnig kan reghelp vanoggend. Wat is die idee, of wat is die gedagte wat God vir jou het? Gedagtes van voorspoed en nie teenspoed nie. Dis die gedagtes wat God vir jou het. God wil jou seën. God wil by jou wees, hy wil in jou huis wees. Maar nou sit jy die TV aan en daar's allerlei snaakse goed wat daar gebeur. Dan sê die Here, ek voel nie welkom meer hier nie. My kind het besluit om iets te doen wat vir my nie reg is nie. My gesalfde, my geliefde, is besig om dinge te doen wat vir my nie aanvaarbaar is nie. En dan wonder ons, môre, hoekom gaan dit sleg, né, Natasha? Rolverwarring. Emil, ken jy so iets? Pastoor Emil, ken jy so iets? Rolverwarring. Ons sit dit met nou in 'n hedendaagse wêreld sit ons met dit, Pastoor Eddie. Mans het lankal vergeet wat dit is om 'n man te wees. Amen. Dis nie bloot die feit dat ek 'n broek dra dat ek 'n man is nie. 'n Man. Ek het eendag hierdie ding gehoor en ek hoop ek sê hom nou vanoggend reg. Being male is a matter of birth. Being man is a matter of choice.
Dis 'n keuse wat jy moet maak om te sê, ek sal 'n man wees. En die volgende ding wat gebeur, vrouens wil nie meer vrouens wees nie. Hulle wil mans wees. En jy kan maar Romeine 1 gaan lees. Ek weet, ek maak elke keer die mense verskriklik kwaad hieroor. En dit is reg, laat jy kwaad word, daar is 'n ongeluk voor. En as jy nie gaan regmaak nie, gaan jy in daai ongeluk vasry. En dan hierdie liewe Jesus wat jy uitroep hier in die kerk, gaan die een wees wat vir jou sê, gaan weg, ek ken jou nie. Glo julle my nie? Gaan lees Matteus 7. Gaan lees hom deur. Inteendeel, ek wil jou uitdaag om hierdie woord van God te lees en jou lewe daar volgens te rig. Ek luister 'n ou op TikTok wat nou die dag sê, hierdie is nie die woord van God nie. Broer, jy is verkeerd. Hoeveel skrywers, Pastoor Eddie? Meer as 75 skrywers. Oor 'n periode van amper 2000 jaar. Almal skryf dieselfde boodskap. Van hulle het mekaar nie geken nie. Nie eens geweet van nie. Het Dawid geweet van Paulus? Nee, hy het nie. Laat ek vir jou sê, hulle skryf dieselfde boodskap. Hierdie Elohim, hierdie Jahwe van ons, hierdie God van ons leef tot in ewigheid. En dit is hy wat gaan terugkom. Ek dink nie daar is meer 'n prediker. Ek dink daar is nie meer 'n kerk wat sê die tyd is kort, ons moet regmaak nie. Die wat geesgevulde kinders van God is, die predikers wat nog leef na die wil van God en God se plan leef. Pastoor Emil, hulle almal sal vir jou sê die tyd is min, maak reg. Jesus kan enige dag nou kom. Daai storie van duisende jare, Pastoor Eddie, ek dink nie is meer so nie. Ons leef in daardie laaste pylvlak waar ons moet regmaak. Ja, en ek weet my ooms en tannies wat al lank al gepreek het jare terug ook so gepreek. Hulle het die waarheid gepraat, want as vandag bygaan, is die tyd nog korter en nog nader. Rolverdeling. Die laaste ene, dan sê ek, die kerk van vandag. Die kerk van vandag. En die hartseer storie hierso is dat hierdie boonste twee, ons gedagtes en rolverdeling en baie ander goeters, het nou oorgespoel hiernatoe. Hier na die kerk toe. Want nou kan ek nie meer sê dis verkeerd om homoseksueel te wees nie. Want ek moet nou pas op, hulle gaan my hof toe sleep. Jy lag. Jy lag vir my. Kom ek vertel jou dat Home Affairs, Binnelandse Sake het my nou die dag 'n waarskuwing gegee. Sou ek dit weier om 'n man en 'n man te trou of 'n vrou en 'n vrou te trou, kan hulle vir my hof toe vat en ek kan in die tronk beland. En ek het vir hulle gesê, dan is julle welkom om my huweliksregte terug te vat. Ek stel dan nie meer belang nie. Gaan lees Romeine 1. Het ons nie dalk so geraak dat daar dieselfde God wat in daardie tyd dieselfde ding gesê het, ek gee julle oor. Maak soos julle wil maak. Doen wat julle wil doen. Julle behaag my nie meer nie. Weet jy hoe hartseer plek is dit om te bereik, Emil? Dat God sê, julle behaag my nie meer nie. Julle maak my nie meer gelukkig nie. Daar is niks van my meer in die kerke nie. Die Gees rus nie meer daar nie. Ons moet regmaak. Die dinge verander dag by dag. As jy nou Genesis 6 daarvoor gelees het, sou jy gehoor het, ek sou nou graag vanoggend met dit begin uiteindelik, is om te sê dat die Here daar in Genesis 6 begin praat en hy sê dat dit hom spyt dat hy hierdie mense gemaak het. En God maak 'n plan om van hierdie mense ontslae te raak. En hy gee vir Noag 'n opdrag en sê, bou vir my 'n ark. Bou vir my 'n ark. Ek gaan hierdie mense doodmaak. Want alles wat hulle bedink dag en nag is sleg. Gaan lees maar, Genesis 6, van ek dink vers, wat het ek gesê Natasha, vanaf vers 5 af. Kan jy maar gaan lees. Die Here waarsku. O, maar Frans, weet jy wat, dis baie jare terug toe dit gebeur het. En weet jy wat Frans, dit was net 'n lokale vloed gewees, dit was net daai area wat gevloed was. Nog leens, binne in die kerk, dryf ons God weg, ons maak hom as lafaard. My God is nie 'n lafaard nie. My God is nie 'n leenaar nie. Wat hy sê, is wat hy gesê het, en dit is so. Hy sê, ek is die begin en die einde. Die een wat weer sal kom. Herhaal die Here hierdie boodskap, Pastoor Emil? Hy doen.
Hy doen, Matteus 24 kan jy maar gaan lees vanaf vers 36 tot 44, kom die Here Jesus besig om te praat, en hy sê, net soos in die dae van Noag, so sal dit wees voor die koms van die Seun. Net soos in daardie dae, en weet jy, ons leef nou so, want al hierdie goeters het nou in die kerk gevloed en alles doodgedruk. Daar is nou nie meer 'n teken van God wat gesien kan word nie. Dis 'n klein kerkie soos hierdie, wat nou nog sê, ons wil herleef en ons wil leef soos God sê ons moet leef. Ons wil ons lewens rig volgens die woord van God. Nie volgens die dogma van die wêreld of iets wat hulle gesê het nie. Ons wil leef. Ons wil nie Baal onder ons hê nie. Hierdie dinge gebeur. Ek weet daar was 'n dag toe my boetie, ver langs 'n boetie van my, ek weet nie of julle hom ken nie, nadat hy met die Heilige Gees gedoop is, baie jare terug, kom hy en hy gaan staan buite. En daar is duisende mense wat daar staan en luister hoe my boetie, sy naam is, moet ek sy naam sê? Petrus. My boetie Petrus kom en hy gaan staan en hy sê, en hulle vra vir hom en hy gee 'n toespraak en hulle is verwonderd oor hierdie wysheid en hierdie salwing wat op hom rus. Hulle is verwonderd, Pastoor Emil, oor wat hierdie ou gesê het. En hulle vra vir hom, wat moet ons doen, broeders, om hierdie saak reg te maak? En hy sê, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van sondes, sodat julle die Heilige Gees deelagtig mag word. Dit is die boodskap vir die gemeente vandag. Bekeer jou. Laat jou doop. In die naam van Jesus Christus. Nie al die ander snaakse goeders nie. Ek wil nie in kerkpolitiek ingaan om te sê waar is goeders verander nie. Weet julle dat die boos al hier ook begin krap en karring het? Om die mense meer verkeerde gedagtes te gee. Weet jy dat mense beklei, Pastoor Eddie, mense beklei, toe God hierdie boodskap geskryf het en gesê, dit is my wil, dit is my plan. Het julle weet, daar is 'n plan wat God geskryf het, wat ons almal insluit, om te sê hoe ek moet leef. Weet julle, daar is so 'n plan. Gaan lees Eksodus 20. God het met sy vinger self, sy plan, sy bloudruk vir ons en vir my en vir jou uitgeskryf. Dit word genoem die 10 gebooie. En Pastoor Emil, weet jy wat is die lekkerste as ek met mense oor hierdie boodskap praat? En ek sê vir hulle, en dan kom maar baie mense sê, ja, maar jy's nou wettisties. Dis as gevolg van wetteloosheid wat hierdie land lyk soos dit hy lyk. Kinders word verkragt, mense word vermoor, plase word aangeval. Gaan arresteer jy vir hom, dan het jy geen reg om aan hom te doen wat hy aan die families gedoen het nie. Jy moet hom nou voor 'n regter laat staan, en ek stem saam daarmee. Nie dat ek teen die regering praat nie, maar waar is die geregtigheid? Hy wat daardie mense doodgemaak het, kan nou loskom op tegniese punte. Hierdie 10 gebooie, Pastoor Emil, praat ek met kerkse manne van faam, manne wat groot en geleerd is, dan vra ek vir hulle, het God gesê, dit is verby met die 10 gebooie? Ja, nee, dit is verby. Dit is afgehandel. Waar staan dit wat jy vir my sê? Die Here kom self en hy sê, nie een punt of komma sal weggevat word voordat alles gedoen is nie. Wie se plig is dit om dit te doen? Ek en jy. Ek en jy. Ja, oké, Frans, ons stem saam, dit is so. Dis 'n feit. Want as ek gewoonlik tannie Susan, as ek gesels daaroor, sê ek, is dit reg dat ek 'n ander man se vrou mag begeer? Nee, jy's reg. Nee, Frans, jy's reg. Is dit reg dat ek jou goed gaan steel? Nee, jy's reg. Dit is so. Pastoor Emil, wanneer ek kom en sê, kan ons praat oor die eerste 4 gebooie? Dan begin die mense hakkel. Dan begin hulle vinnig vaskop. Want nommer 1 sê, dat ek het net een God. Daar is nie 2 nie, daar is nie 3 nie, dit is net Jahwe. Dit is net God, ons skepper, wat ons gemaak het, in sy beeld. Tweede ding wat hy sê, jy sal hierdie God eer en respekteer. Jy sal geen ander beeld voor hom bring nie, en dit aanbid nie. Gaan kyk maar die dingetjies wat vir jou heilig is. Ek leer nou die dag van 'n ou wat, nie is sy ou moeder
op die plaas wil gaan besoek nie, omdat hy bang is sy kar word val. Tot die dag dat ouma wegval, dan sal hulle so jammer. Terwyl die woord sê, Pastor Emil, eer jou vader en jou moeder, sodat jy lank mag leef. Kom ons by gebod nommer 3. Dan sê hulle, ja, ons verstaan, ons moet nie met die naam van die Here vloek nie. Maar ek wil vir jou sê, partykeer vloek jy maar tog met die naam van die Here met jou optrede. Want jy sê jy's 'n kind van die Here. Jy sê jy's 'n Christen. Maar jou optrede spel iets anders uit vir die wêreld daar buite. Belaster jy nie die naam van die Here so nie? Dis maar net 'n vraag. Jy kan dit self antwoord vir jouself. En dan Pastor Eddie, by daai groot ene waar hulle gewoonlik hakkel Emil. Dan vra ek, heilig jy die Sabbat? Dan mense baie verskonings. Nee. Alright, nee, is reg. Ek gaan nie met jou stry nie. Ek gaan nie vir jou iets anders te vertel nie. Leef jy volgens die bloudruk van God vir jou lewe? Of jy my wil glo of nie, dit is vir jou om self te besluit. Wat ek jou vandag vra, ek is nie die belangrikste persoon hier nie, maar Jesus is. Gaan maak jou lewe met hom reg. Gaan en kom weer in sy plan, en dat jou lewe sy plan reflekteer. Sodat die mense wat rondom jou is, kan sê, hoe kry jy dit reg? Het hy nie gesê, gaan uit in die wêreld in, en maak disippels nie? Hoe moet ek disippels maak? Om kort 'n ou versie vir mense te stuur op WhatsApp? Of is dit deur my lewenstyl? Die manier waarop ek leef? Ek gaan daarmee afsluit en ek wil dit weer bevestig. Daar is 'n ongeluk voor in die pad. Ek het dit gesien vir daai 3 maande wat ek in 'n koma was. Daar's 'n ongeluk, Pastor Eddie, voor in hierdie pad. En daar's duisende mense wat oor die kraans val in die afgrond in. Van hulle is kerksmense. Van hulle is predikers. Hulle val in hierdie afgrond in omdat hulle geen verhouding met hulle Skepper het nie. Jy sê, kom maak jou saak met die Here reg. Keer terug na hom wat jou gemaak het. Leef volgens sy voorskrifte. Rig jou lewe daar volgens. En ek kan vir jou 'n waarborg gee, die oomblik wat jy tot bekering kom en jou laat doop, en die Here met jou begin werk, gaan hy hierdie skrifte en veel ander dinge vir jou herbevestig in jou binneste. Wandel saam met hom, dag na dag. En jy het die sekerheid dat wanneer hy kom, sal hy vir jou sê, my goeie, getroue diensknegt, gaan in my rus in. Ek seker ons almal wil dit hoor. Ek gaan dit nou nie op daai kras manier sê nie, daar's 'n verskriklike kras manier in Suid-Afrika as ek nie van jou hou nie en ek wil hê jy moet weggaan. Hulle sê voetsek. Dit is 'n baie kras manier, dit is 'n baie lelike manier om vir iemand te sê gaan weg. Nou en ek wil dit nie so stel nie, ek dink nie dat my Here so sal wees nie, maar pas op vir daardie dag dat die Here ook vir jou dalk sê, voetsek. Ek wil jou nie ken nie. Nie dat my God ooit is soos ons nie, maar pas op daarvoor. Dat daai liewe God, daai liewe Jesus, jou hel toe stuur met liefde. Omdat jy gekies het. Kom ons bid saam. Aba Vader, ek pleit by U, dat U Gees met ons sal wees, dat U woord sal ondersteun, Here. En Vader, dat U ons nog die kans sal gee om ons sake met U in orde te kry, om terug te keer na U toe, Here. Maak nie saak wat dit is nie, Here, ons weet dat U ons weer sal optel en ons sal genees en sal reinig. Ons prys U daarvoor. Stap saam met ons op pad asseblief, o Jesus. Ons wil U ken. En ons dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.